Welkom by episode 27 van Gesels Net Nuus. Hierdie naweek, wat gebeur alles die naweek? Kom Nee, vertel ek wil nie jou. daaroor praat nie, asseblief. Kom ons begin bietjie vir 'n change oor iets anders. Iets anders. Wat Iets wat flippend goeie nuus. Maar wil die mense weet? Ja, hulle wil. Dis 'n ouetjie van Klerksdorp, Marco Jansen. Marco Jansen. Hy is 'n flippend fenominale cricketspeler. Dis 'n man met 'n bat. Dis iets anders. Jy moenie my so aan kant vang nie. Maar hy het dis sy Wag 'n bietjie, so hy's Batman. Dis wat ek ook gedink het. So, hy's de SA Men's Player of the Year. Rarig. Kyk daar. Ek het 'n videoklip gekyk of ek het 'n stukkie gekyk. Marco Jansen. South Africa Men's Player of the Year award goes to Marco Jansen. En hy's so Well jong. done. Dink waar gaan hierdie ouetjie op? En hy's 'n eindig? jong mannetjie. Hy's So hy het 'n jong. hele jare se loopbaan voor hom. Daar's Hy 'n klippie wat ek van die video gekyk het. Dit was baie cool. Jy moet sien hoe humble toe hulle hom uitroep. Hy en 'n ander vroutjie. Toe hulle hulle uitroep, hoe humble gaan hy op die stage en Het jy al gesien hoe lank is hy man? Hy's lank, hy's langer as ek. Ja. Hy's amper so lank Ek soos lyk soos 'n Pekingese teen. Hy's amper so lank soos Eben Ja, hy is. Jy's reg. Jy's 100% Hy's 'n lang reg. mannetjie. Nou, Maar nou mag jy maar vir ons vertel, want ek weet daar is hier's baie flippend baie dinge wat goed alweer hierdie naweek. En dit begin vanaand alweer Ja. met een van ons favourite local bands. Baie mense hulle love hulle, Ola Oh, hulle. Heinrich hulle. Heinrich hulle. Baie lief vir Wanderlust. By Wanderlust by Stage Yes. en dit begin 8uur, maar glo my, julle kan vroeër gaan. Ja. Gaan kry vir jou plek. Gaan kry vir jou plek want dis altyd 'n lekker kuier as hulle daar is. En dan is dit Vibe is natuurlik goed, ja. vir die mense wat môre hulle bene wil gaan swak maak, is dit die Nee. annual charity fun run. Dis nou Curves Dis nie ek nie. Nee, ek doen nie ek hardloop nie weg vir dinge nie so. Ja, gelukkig nog nie. Gelukkig nog nie soveel probleme nie. En dan natuurlik altyd die lekkerste mark, een van die lekkerste markte om by te 'n Stabiele een. 'n Lekker, ja. Hy bly. Rustig. En weet jy wat? Dis een van die min markte waar jy kan gaan sit en chill. Relax. Net Ek tyd. dink nou die dag daaraan dat hoeveel van die ander markte bied plek aan waar jy kan gaan sit en, en chill. kuier. Net Dis sit en gewoonlik, kuier en jy moet relax, ja. deur stalletjies loop, deur stalletjies En dan loop, gaan jy huis en dan moet jy huis toe gaan want daar's nêrens om te sit Dis die en om waarheid. te chill nie. Ek dink markte moet meer begin kyk na Sy het fisies die tuin. Sy's Ja. regtig die wyntuin, want jy kan Dis met jou sy. wyn in die tuin sit. Jy kan relax. Exactly. So, En dis wat dit lekker En dis maak. lekker mense Wenner daar. Ja. Ek moet alweer gaan ja. Worcestersous kry. En daar's 'n host. Ja. Sy kyk mooi na die Baie mense. mooi. En ja, dan is dit Jy moet nie deur alles hardloop nie, want kyk, ek wil ons gaan nie by dit kan. Ja, nee, daar's Ek weet die groot een is hierdie ene. Ja. Plaas Gaan kom. Ek wil net by drag. hierdie ene hierdie ene kom, want dis my Oor die interessant. boemelaars een. Die boemelaar party, hobo party. Dis nou vir die mense wat tuinwerk doen. Dis tuinwerkklere of vir die manne wat nou nie in die tuin werk nie, maar in hulle eie karre service. Plaas die tweedehandse klere. Plaas die tweedehandse klere. Het jy al ooit daai fliek gesien waarin El Devo gespeel het met die van die boemelaars? Ek Awesome dink so, ou movie. ek baie lank. Ja, Jong ek dink mense so. sal dit Ja, nie ja, ken ja, nie. ja. Waar hy gesê het jy trek jou soet verkeerd om aan. Aan daar sy, daar sy. sy. Maar die mense moet opdres, daar's 'n prys vir best dressed. Dit is so eentjie so as ek verstaan uit Klars op uit op die se Dit kant is, toe. daar is 'n kaart aan die onderkant Ja. van die advertensie. Jy moet gaan kyk na ons wat gebeur waar post. Ja. Hulle sal hom daar Die kry. boemelaar een, jy kan hom nie mis nie. En dan die groot ene waarna mense Baie baie mense uitsien sien al. uit, ja. Dit is op die R30 uit, is die plaasdrags. Onthou, net omdat uit is op die plaasdrags en jy daar verby ry, beteken dit nie jy mag vinnig ry nie. Ja, en ek verstaan dat die geld gaan na KS, dis 'n sport. Ja, Ja. dis ook 'n fonds, dis eintlik 'n soort van 'n fondsinsameling gedeelte daarvan. Dit is nou die hele dag en dis maar R50 per persoon. Dis glad nie sleg nie Dis en hulle regtig. die aand het hulle entertaining. Ek kan nou nie onthou Daar is presies wie daar. entertainment die aand. Ja, nou, ek het die ouens hierso. Hierso Ja. is die line-up nogal. So ja, hulle sê net live show John Boucher is die groot live track daar, as ek dit so kan stel, is dit John nie? Boucher is eers op die 19de. O, so ek is alweer by 'n ander Nee, ene. ja. O, nee, ek is by die 7de September sin, hoor. Kyk daar. Saterdag? Nee, dis 'n ekstra advertensie, lees onder. Oh, okay, ek het nie gelees. So dis eintlik nie. twee advertensies in een. So die mense wat gaan om Jean Boucher te sien, julle moet onthou, hy's eintlik eers op die 19de Oktober. Hy het So my ek ook het nie geconfuse, daaronder ek wou nou net gelees. sê. Jy sien, dit maak 'n bietjie die mekaar weer eens. Kom ons terug na maak jou advertensie reg. Duidelik. Want ja. as ek nou dit gelees het, imagine het almal dit nou gelees, so almal jag môre vir John Boucher. Exactly. So wees maar Jammer versigtig. julle. En dan natuurlik, 'n groot en baie lekker bazaar, hy Servaas. Ja. Weet jy wat die kosse wat jy daar kan kry? Baie So lekker. saties en pannekoeke. En dis gevulde pannekoeke. Dis nie net En weet jy wat's baie nice nou weer hier eens? Ek wil eintlik hê ek en jy moet 'n bietjie 'n draai by hulle gaan maak. Hulle begin nou hulle eie, is dit ortopedies, noem mense dit? Wat hulle hulle eie loopringe en rolstoele en goed uithuur vir regtig next to nothing. En al daai geldjies gaan weer terug vir Huiservaas. So Ek weet gaan Huiservaas kuier 'n bietjie vir hulle. Huiservaas is een van daai mense wat regtig hulle eie werk probeer doen vir hulle eie mense. Hulle Praat van dit, Meyer is weer uit die mooiste twee skilders. Ek het nou nie die post. Ek dink dis hy wat ek gesave het wat ek nou nie gekry het nie. Ek dink hy's vereer gewees vir twee, ek sal weer 'n bietjie gaan kyk. Hy's vereer vir twee van sy kunswerke. Onthou, hy doen dit met sy mond. Meyer paint fantasties, Amazing. fantasties. Wow. En hy sit binne in 'n rolstoel. Hy is een van die Huiservaas, ek weet hy is in beheer van daai hier uit en help en hulle probeer regtig om nie, ek wil sê, te smeek en te soebat en so aan vir die publiek nie. Hulle probeer regtig hulle eie ding Dis awesome, love it. Dan het ons in Potch die antiekmark. Daar is 'n binnenshuis en buite outdoor. Indoor en outdoor. Maar dit is in Potch. Dink jy jy vat nou jou antieke goed sien toe en hulle sê vir jou jy kan soveel kry, of dink jy daar is antieke goed wat jy kan aankoop? Hulle het antieke goed, maar die lekker ding is ek weet daar's fine porcelain. Daar's baie daar's versamelaars van fine porcelain. Glo my, een tannie was een van daai mense en sy het 'n kas gehad. En ek het altyd daai kas so teen die muur gekyk en gedink, "Jene, as iemand in daai ding raak Daai ding slaan is nie." onstabiel. Ek het lang rye om daai ding gestap, nie naby hom gekom. Maar ek het hom altyd so gesien, jene, daai kas is so maar hy gaan enige tyd val. In elk geval. Dan is daar, ons moet net 'n announcement maak, die KFN, dis nou die cage fighting. Ja, cage fighting wat by Rio Casino sou gewees het. Is geskuif. Hy is Portugese saal toe. Die meeste ouens wat wel al kaartjies het en wat betrokke is en wat daar wil wees, weet dit darm. Maar daar is van ons kykers wat nou obviously dit nie weet nie. So asseblief, die advertensie sê nog Rio Casino, maar dis nie daar nie, dis Portugese saal. So daai gaan 'n grootte wees. Ek weet dit vir 'n feit, hy gaan ook 'n grootte wees. So groot ouetjies in ons dorp wat daar gaan. En dan is deelneem. daar, maar asseblief mense, gaan kyk na ons wat gebeur waar. Alles word daar gepost en goeders. Ons probeer dit opdateer Ons het nou elke Karen week. Zoid opgesit. Ja, Karen Zoid is Ek op. kan Dit gaan 'n nie lekker wag ene vir wees. hom nie. En onthou, volgende week is Star Reiswys se 4de verjaarsdag. Sien baie uit na daai. En hulle gaan nie net 'n gewone hot rod hê nie, daar's entertaining na die Ja, tyd. maar wag, dis ook 'n verkorte reisformaat. Hulle het gesê hulle wil die reise vinniger maak. En dis net R50 per persoon. Ja, ek wou sê, Baie die goed. mense moet oplet, die entry hierdie week, ag, de volgende week nou, is goedkoper as oor die algemeen. En seker hoeveelheid ouderdom kinders gaan gratis ook in, of al die kinders. Ek kan nou nie onthou nie, maar anyway, gaan kyk die advertensie. En dit gaan 'n lekker kuier wees. Ons gaan hou die week dop. Ons gaan nog 'n bietjie inligting daarop. Ja, ou Dwayne kom ook vir hulle sing en dis ook 'n Dwayne ou Louw. Klerksdorper. Sy broer hy hot rod. So Raymond. Raymond Ray. By the way, Raymond het ook 'n advertensie 'n kompetisie waarin hy 'n paar kaartjies gaan weggee. So kyk op die wat gebeur waar. Hou ons gesels net op. Alles is daar. So ja, kom ons Alright, kom nou nou 'n bietjie ernstige nuus, want kyk, ek het nog gedink wat het hierdie week gebeur. Toe dink ek, ek het nie hierdie week, het ek nie lus vir ernstige Ek het vir jou goed nie. mense sê, dinge sê. Mense het gewerk hierdie week. Is dit? Maar ek kan vir jou sê wie nie gewerk het nie. Ja, ek is een van hulle. Ek het nie regtig hierdie week gewerk nie, want ek was net in 'n good mood. Daai video van ons by Flamwood Walk, waar ons MC, wat Dit ons is so lekker. baie uitsien. Hoorie, daai mense, het jy gesien een dametjie sê vir my, ek het verby hulle gery toe ek hoeter trek toe kom ek Ja, julle moes gehoed het. Julle moes goed het. Asseblief, ek en Rian love it Ons as love hulle ons it. groet. So Nou, jy ken vir Kili en sy general worker. Ja, ek ken hom nie, gelukkig nie, maar Vir Kili en ek sy weet general van hom. workers, dis die munisipaliteit. O, is dit nou hulle nuwe naam? Ons Meyer. Hy's mos vir Kili Matlope. So jy het nou daai En sy gedoop. general workers. Raai wat het hy nie gedoen hierdie week nie? Nee. Hy het nie Buffeldoorn weg sy sypaadjies skoon gemaak nie. Afriforum het dit gedoen. Kyk hoe mooi lyk dit. Julle gaan kyk daar. Dit is regtig Afriforum, baie baie dankie dit. En ek wil vir mense sê, julle moet op die sypaadjies dop hou as julle sien is skielik nou mooi skoon en alle. Dit is nie vir Kelly en sy general span altyd wat dit general Nee, die mense moet bietjie kyk. Daar's bordjies van Afriforum wat hulle daar opgesit het. Sien jy daar mooi doe daar. Dis jy stop en mooi kyk en gaan. Afriforum, julle moet groter bordjies opsit en sê hierdie sypaadjie is skoongemaak deur Afriforum, maar baie dankie Afriforum en hulle borge. Ja. Seker gemaak het dat daai pad bietjie skoon gemaak word. Ek is baie impressed daarmee. Dit lyk nou skoon netjies. Lekker ruik jy baie daar nie, maar gaan. Nou, Maggie, ek het nou vroeër vir jou gevra of jy weet wie ons Chief Whip is. Ja, dis ek vir jou, ek ken nie hierdie goed nie. Nou, ons Chief Whip. Ek het so 3 weke gelede 'n video opgesit oor ons Chief Whip wat dalk sy werk gaan kwyt wees. Ja, okay, ek's by jou. Dit is blykbaar nou Sondag bevestig. Mr. Kaya Ndensedi is sy werk kwyt. So hy werk nie meer vir ons. Hy werk nie meer vir die munisipaliteit nie. Hy is nie meer die Chief Whip nie, want hy is betrokke gewees saam met ons Chief Financial Officer Mercy Mpetla in corruption met 'n kredietkaart. Daar is nie meer nuwe nuus. So, Mercy is al weer in die moeilikheid. Maar hier is nou vir jou 'n interessante stukkie wat ek net wil bylas wat hierdie hele ding snaaks maak. Jene, dit is funny. Mr. Ndensedi is nou afgedank. Okay. Uit Klerksdorp. Alright. Okay. Indeed, following a thorough assessment trial on all municipalities of Northwest by the ANC, Kader Ndensedi will be redeployed and replaced by another cadre of the ANC. Hy gaan geredeploy word. Met ander woorde, hy is nie sy werk kwyt nie. Dis nou nie. Hy is net sy werk kwyt in Klerksdorp. So hy skuif net eintlik. Hy skuif net in. O, wag, so hulle wil jou nie daar hê nie. Wel, ons skuif jy soontoe. Die mense klaar, so kom ons try jou daar dalk klaar. Hulle en hulle klaar pas ons jou weer. Ek dink hulle gaan homself nog seker nog 'n verhoging ook gee. Jesus, maar daar's regtig net nie meer ander nuus as corruption in ons munisipaliteit nie, hè? Ja. En as jy kyk die waterligte rekening, ek is een van daai wat die piep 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 daai is, né? Exactly. En weet wat is die probleem? Dis 'n ANC probleem. Ongelukkig, want die ANC het nou reeds bewys hulle kan nie en hulle wil nie management doen. Is dit regtig 'n ANC probleem of is dit die ouens wat nie gaan vote het nie wat dit veroorsaak? Kom ek verduidelik vir jou. Dis soos ons wyk 39. Volgende week, Dinsdag en Woensdag is dit nou ons tussenverkiesing. Okay. Nou die 10de is net vir die mense wat special votes. Wonder of die mense weet dit. Ja. Watch hierdie storie. Okay. Die 11de, dis nou die Woensdag. Ja. Is dit die eintlike tussenverkiesing vir wyk 39. Van 7:00 die oggend tot 9:00 die aand. Maar enigiemand wat nog in die ry is, kan nog steeds stem, al gaan dit tot 12:00 die aand, maak nie saak nie. Maar hier is nou die probleem. Hier is 'n baie groot kans, of daar is 'n kans dat wyk 39 ANC wyk kan word. Al is die 18.000 mense in ons wyk, plus minus, waarvan 14.000 mense nie in die ANC belangstel nie. Nou vra vir jouself, hoe gebeur dit? Ja, hoe is dit moontlik dat 14.000 mense wat nie ANC ondersteuners is nie, maar die wyk kan nie ANC wyk word, omdat net 6.000 mense gaan registreer het. Jy sien nou, dis wat ek moet sê. Eintlik gee ons die mag vir ANC. Ek dink die presiese nommer so 6.086 mense het geregistreer, maar die probleem is nou 40% van daai mense, dis so om en by wat 40% van 6.000, 2.400 mense is ANC ondersteuners. 3.600 is meestal DA ondersteuners. Dan is nog steeds 'n groter groep. Ongelukkig, statistiek het bewys, mense wat nie ANC stem nie, is nie lief om uit te kom om te kom stem nie. So minder as die helfte, miskien 40% word verwag. Met ander woorde, so 1.500 mense. Maar ANC ondersteuners is baie lief om te kom stem. Wat beteken van daai 2.400 wat die 40% is, gaan almal stem. Dan is dit 1.500 stemme teen 2.400 stemme. Dan word die wyk 'n ANC wyk. So volgende week Vrydag ek die woord nou gaan ons weet of wyk 39 'n ANC wyk geword het. En dan gaan dit suiwer wees omdat mense nie wil gaan stem nie. Hier is En meer baie as genoeg. weet nie van dit nie. Dit is die sad Dis part. ongelukkig hoe baie van die wyke hulle beheer verloor. Weet waar en of jy nou 'n DA ondersteuner is of nie, die DA het al bewys dat hulle 'n wyk kan bestuur of waar hulle 'n munisipaliteit beheer, die munisipaliteit kan beheer. En dis wat lekker is. Weet jy wat? Imagine as Klerksdorp 'n DA dorp kon gewees het. Hou by Maar imagine. jy sien, nou hier's nou 'n ander snaakse ding wat gebeur. Het jy geweet hoe dat daar baie mense daar buite is wat hulle raadslid blameer wanneer hulle wyk? Ja. Ja. Maar Nee, die dis oudies daai. raadslid, hulle verstaan nie die funksie van 'n raadslid nie. Die raadslid is daar om die probleme wat die wijkslede vir hulle bring te rapporteer in die munisipaliteit. Ongelukkig het die munisipaliteit die sê of daar die werk gedoen gaan word of nie. Ek is so bly jy ken al daai goetertjies, hoor. Ek doen net al die Ek lekker dinge in bestudeer die dit dorp. ook nou maar soos mens moet gaan Google. Jy's my Google. Ek het nie nodig min om te mense gaan Google nie. Google. As ek wil weer in ietsie in Rian. Nee, Rian, jy's my Google. Hulle Ek het 'n shout out vir Kaylin Besuidenhout. Kaylin Sy is Besuidenhout. 18 jaar oud vandag. Jong model, die klein Kaylin wat al die jare soveel model doen en haar titels en haar groot titel gehad het en bla bla bla. Sy is fisies 18 vandag en ek het gesê ek wil vir jou hier sê. Happy birthday, girl, jy laat my baie oud voel nou wat jy 18 is. Ons sal happy birthday gesing het, maar ek Julle kan hoor nie, my ek growwe wil nie. stem. Julle wil nie ek moet sing nie. Ek sal country uitbring wat 'n country sangeres gaan skaam maak. So, Just so by the way, om by te las by gister se video wat ons gemaak het van gesels net by Flamewood Wall. So Summer Festival wat daar gaan wees. Daar's big screen rugby op die 28ste September. Die hele game gaan daar Die uitgesaai hele word. game gaan daar uitgesaai word. Ons gaan 'n hele pre-match ding doen en 'n bietjie Tog gaan kyk jy, maak nie 'n fout nie, julle wil nie daai dag mis nie, want daar gaan baie giveaways wees. Daar gaan entertaining wees. Daar is so ek wil nie alles weggee nie, Wie maar wat? daar's goedjies wat tussenin gaan gebeur, Kom ons maak 'n kompetisie-wise. challenge. Wat? Ek wil elke persoon wat kom op die 28ste na die 28ste September na die Flamewood Walk Summer Summer Festival. Festival. Dra jou rugby trui. Droog. Ja, dra jou Springbok trui. Kom ons maak dit 'n see van groen. Kom ons maak so 'n video. Ons gaan so 'n video Kom ons maak. maak so 'n video. Ons gaan so 'n video maak. Ek wil hê almal moet, dis 'n baie En weet julle wat's lekker? Daar gaan nie entertaining sangers of wat tussenin wees wat die game speel nie. Niks. Daai big screen is daar vir julle wat daar sit Glo en my, kyk. dis That's 'n it. big screen. Dis lekker gees. Dis al. As Kan ons die jy gees die van hele Henny gees sê imagine? met daai daar buite. Oh my word. It's gonna be lovely. Ek kry sommer hoendervleis. So, Dit ja. gaan 'n hele big screen experience wees. Dit gaan letterlik amper dan wees soos om langs die veld te sit. Ja. Ons moet onthou om ons hemde saam te vat, want ons dra ander hemde. Laat ons dit O, net ja. daai tyd oor ons kop gooi. Jo. Wie Nou sit ek en praat die goed hierso op nuus. Dis fyn. Ons sal moenie oor die hele daar's nog baie surprises. Kyk, wat daar's 'n kom. paar mense wat vir my gesê het, Maggie, dit wat jy gister gedoen het en wat Ria gedoen, ons weet hoekom het julle van wie gepraat? Weet julle wat? Ons probeer hulle nie naboots nie. Ons probeer nie hulle naam sleg maak nie. Ek glo hulle vat dit met 'n knippie sout op soos ons dit bedoel het. Ek wou natuurlik bietjie erger gaan en sê ek het nie die poeps en die hare nie en die lyf nie. Ek is die ouer weergawe, maar ek weet hulle is cool mense. Hulle gaan nie vir ons Ja, we kwaad wees love it. daaroor nie en Ag, nee. ek love it dat die mense dit gelove het. Imitation is a form of compliment. Ja, hulle moet eintlik geëerd voel dat ons in hulle voete geloop het, skoene geloop het, wat ek al. Watch, een van die dae imitate hulle ons dalk. Hou net julleself Hou daai in 'n dop. Albert, hou net julleself in. Ja, Albert, Nastasia, hou julle in. So, maar ja, van my kant af, ons het nie veel nie. Ek en jy het besluit ons maak nie ons nuus meer baie swaar nie. Ons maak dit nie lank nie en ons maak dit nie hartseer nie. Wie weet ek dat Albert my gaan naboots. Nee. Hy gaan afsluit met dink voor jy drink. Ek wil hom dit hoor sê. Anyway, ek gaan nou nie lag soos sy nie, want sy lag nog mooi lelik. Ek lag heks lelik. So ek gaan nie daai ding doen nie. Ja. Maar in elk geval, julle moet 'n baie lekker naweek hê. So vol naweek gaan geniet hom. Wees veilig asseblief, asseblief, asseblief wees veilig. Daar waar julle gaan en julle sien my raak, ek skort, ek kyk nie uit wie my sien nie. Ek kan nie almal se gesigte onthou nie, maar julle kan die een onthou. So groet my. As ek haastig is, gaan ek vir jou sê sorry, anders gaan ek sê, "Who's it?" Plak 'n palm. Plak 'n Groet my. palm. Dat sê. Geniet julle naweek. Lekker week. Het ons nog nie, is my hare reg? Is jy klaar met jou hare? Nee, Julle wag. welkom by Ja. episode Eina! 27 van Gesels Net My hare Nuus. het gekoek in die wind. Wie wat? Wag 'n bietjie. Wat? Ek sit op my mikrofoon. Maar nou toe sê jy vir my ek sit op myne.